Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 13, 16 tot 22 September. Jaag die vrede na. Ons geheueteksvers vir hierdie week is in Efesiërs 6 vers 16 en 17. Dit lees: Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Ek lees weer. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag waarin ons die naam kan groot maak. Dankie Vader vir die beskerming deur die nag. Dankie Heer vir die sorg, die beskerming oor elkeen van ons. Waar ons nou die woord gaan studeer, wil ek jy bid Heer asseblief dat jy ons insig sal gee, ons verbeelding sal verryk, sodat ons sal verstaan wat jy tot ons harte wil spreek. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Ai, baie dankie dat julle saans inskakel vir vandagse les. Ons is vandag by Dinsdag 19 September. Skoene, die kerk bring vrede. En vandagse les is gebaseer op Efesiërs 6 vers 15 wat sê, En as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. En as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Nou, dis vanselfspreken dat in enige militêre kleredrag, dat daar goeie sterk paar skoene is, maar in die Romeinse tyd, die Romeinse skoene het bestaan uit sandale uit. Nou, ek kan nie myself indink, hoe, toe ek in die weermag was, hoe dit sandale sou gewerk het nie, dit sou 'n bietjie van 'n probleem gewees, dat ek moet sê, om sandale te gedra het, so dit moes baie ongemaklik gewees, ek dink het hoe die ouwens se skoene, ach die ouwens se voete gelyk, nie net vuil van die modder en die sand en die sweet nie, maar van al die stampplekke en die skraapplekke, so joh, dit was rompe manne gewees. Hierdie skoene van hulle, sandale het ook een baie dik sool gehad, wat het baie la uit bestaan het, en dan sê dit, onder die sool was daar grove skoenspijkers gewees, wat het bedek het in die onderkant, so dat hulle kan vasttrap, so dat hulle nie sal gly nie, en so doen dan staande bly in die stryd. As hy sê, en as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede, sin speel hy op Jesaja 52 vers 7, wat lees, hoe lieflik is op die berge die voete van hom, wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor. En hierdie word gepraat van 'n boodskapper wat die nuus bring, dat God die stryd namens sy mense oorwin het. Die les vra ons moet die volgende 8 keer wat Paulus vrede in Efesiërs beklemtoon hersien. Waarom gebruik hy 'n gedetailleerde militêre metafoor, wanneer hy vrede so na vore bring? So met ander woorde wat die vraag vra is, hy gebruik 'n militêre metafoor, om vrede te verduidelik. Hoe werk dit? Nou, ons moet gaan kyk na Efesiërs 1 vers 2, Efesiërs 2 vers 14, 15 en vers 17, Efesiërs 4 vers 3, Efesiërs 6 vers 15 en vers 23. So kom ons kyk hierdie 8 kere wat Paulus vrede noem. Efesiërs 1 vers 2, genade vir julle en vrede van God, onse Vader en die Here Jesus Christus. Efesiërs 2 vers 14 en 15, want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het, deurdat hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaak het, namelijk die wet van gebooie, wat in insettinge bestaan, so dat hy deur vrede te maak, die twee in homself tot een nuwe mens kon skep. En dan Efesiërs 2 vers 17, en hy het die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wat ver was, en aan die wat naby was. En dan Efesiërs 4 vers 3, en ernstig strewe om die eenheid van die gees te bewaar, deur die band van die vrede.
Efesiërs 6 vers 15, en as skoene aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. Efesiërs 6 vers 23, vrede vir die broeders en liefde met geloof van God die Vader en die Here Jesus Christus. Hy noem Jesus ons vrede, en hy sê hierdie vrede is vir allemaal van julle wat ver was en aan die wat nabij was, waar hy allemaal Jood en Heiden tot een nieuwe mens skep. Ons moet die oorwinning vier in die verlede. Ons moet onthou hoe God ons oorwinning gegee het in die verlede. En dit gaan ons help om staande te bly, sodat ons ons voete kan skoei en gereed staan vir die stryd, om te weet soos God ons die oorwinning in die verlede gegee het, so sal hy ons ook in die toekoms die oorwinning gee. Ons lees in Efesiërs 6 vers 15 waar die gelowiges geroep word na die bereidheid vir die evangelie van vrede. Paulus se wens vir die gelowiges is ook nie dat hulle veglustig in hulle verhouding met ander moet wees nie. Dis nie hoekom hy militêre taal gebruik nie. Maar omdat hy eenheid, opbouwende spraak en ontferming beklemtoon. Die kerk moet vrede maak deur middel van die evangelie se wapentuig van Christelike deugde, nederigheid, lankmoedigheid, vergifnis en sovoorts, en praktyke, gebed en aanbidding. Sulke handelinge is strategies en wys na God se grootste plan om alle dinge in Christus te verenig. Die vraag aan die einde van die dag: hoe help die volgende aanhaling ons om te verstaan wat Paulus se militêre beeldspraak in ons lewens as gelowiges moet beteken? Nou hierdie aanhaling is uit Union Conference Record 28 Julie 1899. Dit sê: God doen 'n beroep op ons om die wapenrusting aan te trek. Ons wil nie Saulus se wapenrusting hê nie, maar die volle wapenrusting van God. Dan kan ons met harte wat vol is van Christus se teerheid, barmhartigheid en liefde die werk doen. So die punt van vandag se les is: omdat Paulus oorlogstrategieë gebruik in die vorm van die wapentuig wat die Christen moet aan hê, beteken nie dat ons stryd lustig moet wees nie, maar dis geestelike wapens wat klem lê op nederigheid, op liefde, op genade, op lankmoedigheid. Dit is die evangelie van vrede, nie die evangelie van twis en stry en beklei nie. Gesels met ons in die kommentaar hieronder, ons hoor graag van u. Kom ek sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om deel te wees van die weermag van die evangelie van vrede, om vrede te verkondig aan die mense rondom ons en ook die mense daar buiten. Heer, om lig te verkondig in die duisternis, daar waar daar stryd is, waar daar geveg is, waar daar wreedheid is, dat ons daar die helende hand kan verkondig, die evangelie van vrede wat harte genees. Help ons, Heer, om getroue dienaars vir u te wees in hierdie evangelie van vrede, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.